So hy's klaar geroom. Nou gaan ons 2 koppies meel bysit. Hier vir ons ingooi. Gooi as, gooi. Wat toe? Wat maak die paas eie daar? Wat? Hoekom het dit in die meel gewees? Ek weet nie, die paas as het vir jou daar gelos. Dit sê ek was soet. Nee, het sê nie, jy was soet nie, het sê nie, jy kry paas eie. Wat? Nou, gee hem nou eet, gee hem nou eers klaar help. Nee. Die stoute paas as, wat gee nou doen? Die stoute paas as. Help my asseblief klaar. Oké, okay, daar is ons my handlanger nou weg, so ek vinnig die mengsel klaar maak. 2 koppies meel, ons gaan het nou alles deurmeng, ons som op ons met lepel. 1 koppie coconut, 'n halve teelepel bakpoeier, en dan, ek toeveel coco, kan nie eens onthou nie, hier is so plus minus 60 na 75 mol, so omtrent 'n kwart koppie coco. So ek gaan gauw hierdie vir ons deurmeng en dan behoort ons deeg te hee.